Die skat in kleipotte. Ons lees 2 Korintiërs 4 vers 7 tot 15. Ons is soos kleipotte, sê Paulus, baie broos, breekbare kleipotte. Maar binne in hierdie verganklike kleipotte van ons is 'n wonderlike skat versteek. Nou, wat presies bedoel Paulus hiermee? Gelowiges is nie supermense nie. Ons is maar doodgewone mense wat ook uitgelewer is aan die verganklikheid van die lewe. Selfs die vroomste gelowige kan nie 'n enkele dag leef sonder om te sondig of te struikel nie. Baie van ons se liggame is ook stikkend as gevolg van die siekte en ander lyding, en baie gelowiges word wreed vervolg. Maar dit is wat ons binne in ons dra, wat belangrik is. Die Heilige Gees is in ons, en hy is die grootste skat waaroor ons ooit kan droom. Paulus het 'n gediggie geskryf om dit te illustreer. Ek het probeer om dit in my eie woorde weer te gee. Verdruk is ek gedurig deur, verskriklik swaar verdruk, maar Jesus hou my hand styf vas. Ek's nooit neergedruk. My raad is op, ek kan nie dink. My denke slaan skoon toe. Maar radeloos, met God by my, nog nooit gesien my broer. Vervolg is ek en afgeknou, die mense bly by slaan, maar God is altyd hier by my. Sy hulp raak nooit gedaan. Vertrap is ek en neergevel. My liggaam voel skoon foos, maar staande bly ek steeds gewis. Die Here is my troos. Jesus is my redder en ek dra sy beeld in my. Deur hoe ek leef en wat ek doen, sien almal om in my. Dit jubel in my binneste om hierdie kruis te dra, en liefde sal ek steeds bly leef, net soos wat Jesus vra. My mosbolletjie het 'n ding oor kleipotte. Wanneer ons by 'n padstalletjie verbyry, is die eerste ding wat haar oë soek 'n mooi kleipot. Die probleem is egter dat die kleipotte wat jy daar in die afgeleë platteland koop, gewoonlik nie gebak is in 'n oond om hulle sterk te maak nie. Gevolglik breek hulle maar maklik. Die lot van menige kleipot in ons huis is dan ook dat iemand hulle net per ongeluk omstamp en dan is hulle gekraak of stikkend gebreek. Maar dan red die ewe gewoonlik die pot van die asblik, want so 'n gekraakte pot kan gee karakter in jou tuin. Dan kry die stikkende pot 'n ereplekkie waar hy in die tuin pragtig versier en sodoende baie nuttig is. Inderdaad, gaan dit dikwels ook so met die kleipotte van ons eie lewens. Gelowiges is ook maar nie juis hard gebak nie, en jy raak maklik gekraak deur die lewe. Ons wil dit dan gewoonlik as 'n slegte ding sien wat met ons gebeur het. Wanneer ons geestelik, liggaamlik en finansiëel in duie stort, voel dit soms asof jy op pad is asblik toe. Toe ons 'n paar jaar gelede bankrot gaan en alles verloor, het dit ook vir my gevoel asof dit asblik toe is met my. Maar die Here het 'n doel gehad daarmee, en ek sien vandag steeds, elke dag, sy wonderlike hand in elke ding wat met my gebeur. Een ding wat ek byvoorbeeld geleer het is om slegs op hom te vertrou. Ek kan alle talle voorbeelde noem van hoe hy op mense die regte tyd voorsien toe ek iets bitter nodig gehad het. Die Here voorsien vandag steeds in al ons behoeftes. Boonop kry ons tonne liefde en omgee van mense, sommige van wie ons dit nooit eers sou verwag nie.
Op my stoep het daar eenmaal 'n palmboom in 'n swaar kleipot gestaan. Eendag het die boom se wortels te groot geword vir die pot en hy het dit aan skerwe laat spat. Stikkend, onherstelbaar. Ek wou dit eers weggooi, maar ek het net besig geraak. Gevolglik het ek daarvan vergeet en dit net so gelos met die potskerwe wat rondom die boomwortels lê. En toe gebeur die interessante. Vir die eerste keer sien almal wat verbyloop die pot en die boom raak. En almal praat oor hierdie besonderse wortelstelsel van die boom wat nou so blootgestel is en hoe interessant die potskerwe die boom versier. Wanneer die lewe jou kleipot kraak of dalk selfs stikkend breek, moenie daaroor huil nie. Ja, dit is soms bitterseer, maar weet dan dat daar 'n wonderlike doel is daarmee. Jou stikkende pot is dikwels baie meer werd as toe dit pragtig mooi en heel was. Die belangrikste van alles is egter nie die pot nie, maar die inhoud van die pot. Dikwels moet 'n pot juis breek om die inhoud daarvan te openbaar, soos wat met my palmboom gebeur het in die gebreekte pot. Die inhoud van 'n gelowige se kleipot is die Here. Hoe openbaar en vertoon ons hom aan die wêreld? Vra maar net. Kom ons bid. Here, ek besef vanoggend dat ek net 'n breekbare kleipot is. Help my om my inhoud waardig aan die wêreld te vertoon. Amen.